onze kinders is van die omtes, Makassa. Van hulle kom nou, van ons buurdorpe ook af. En wat onze school so uniek maak, is dat ons lezen van die school is bly koersvas. En dit is waar hulle kom, om koersvas te bly. Hulle kom van verskillende rigtings af. Verschillende culturen, wat één cultuur kom raak hier by die school. Ek was self 'n leerder by die school en as ek nou onthou van as leerder en as onderwijzer, gaan ek sê die hart van die school is maar die ontwikkeling van die kind. Wat die school uniek maak is dat ons hartklop nog Afrikaans. En ek dink die kinders kom uit verskillende omstandighede uit, maar dit is 'n veilige saal vir die kinders. Wat Oklahoma Straat primêr uniek maak, moet ek sê, dit lê in die atmosfeer by ons school is anders. Ek dink dit is gewortel in die feit dat menseverhoudinge is vir ons verskriklik belangrik. Ons noem onsself die Oklahoma familie. As 'n mens kyk na kuns, kuns trek aandag. Of het kleer met kleer gedoen is of het nie met kleer gedoen is, dit is nog steeds kleervol. En wat vir my is omtrent enige kunststuk is dat enige persoon wat naar het kyk, maak sy eie associaties. Hy verbind homself met 'n gedeelte daarop. En dit is hoekom ek sê dat as hulle nou dink, hulle gaan nou sien dit is 'n Afrikaanse meer. So outomaties skep baie van hulle woorde. Van die eerste dag wat ons begin gesels het rondom die hele projek, was ons verskriklik baie opgewonde, omdat ons is 'n Afrikaanse skool. En aanvankelijk het ons hier regtig geweet wat om te verwag, maar hoe meer die hele projek begin vorm kry, het was ons vreselik opgewonde. En selfs die dag toe die kunstenaars aankom, hulle het onmiddellik deel geraak van die Oklahoma familie. Enige persoon wat inkom, dit skep 'n gesels. Of op begin van een gesels. Sien jy wat wil jy eendag word, want dit is loopbane wat die meer uitstraal vir my. Van baie van ons kinders kom in omstandighede voor waar daar vir hulle gesê het, maar jy gaan eindelijk niks word hê. En om so is mis nou so 'n buiteblink van die gemeenskap wat terugblink of 'n stakeholder wat terugkom na die skool toe. En dit skep vir die kind die hoop van daar is iets beter daar buite. Die muur gaat elke dag daar staan. So ek dink dit gaan baie invloedryk en dis nie net vir die kind nie, maar die kind vat dit uit na die gemeenskap toe en so brei dit uit na ander gemeenskappe toe. Ek sê altyd vir my kinders, jy moet droom. En toevallig is die logo van Afrikaans.com Droom Groot in Afrikaans. Ek glo dat as ons kinders na hierdie muur kuns kyk, gaan dit vir hulle 'n inspirasie wees om te sê, droom groot in Afrikaans, ongeag my omstandighede.